En 'n lekker, lekker hartlike goeiemôre vir jou. Ken jy die gesegde "cut your nose to spite your face"? Ja, en amper was dit wat met Johannes gebeur het, né? Toe Jesus sy disippels se voete was. Toe sê hy vir hom: "Here, U sal in der ewigheid nooit my voete was nie." En weet jy hoeveel keer wil God ons seën? Hoeveel keer wil die Here vir ons iets doen? Hoeveel keer wil God vir ons 'n deurbraak gee? Hoeveel keer wil God vir ons net dood eenvoudig op sy eie manier net kom deurbreek om 'n oorwinning of iets te behaal? En dan het ons hierdie gesindheid van: Here, ek sal dit in der ewigheid nooit toelaat nie. Die Here antwoord hom en sê: "As ek nie jou voete was nie, kan jy nie deel hê aan my nie." Met ander woorde, as jy nie vir Jesus gaan toelaat om dit te doen wat hy in jou lewe wil doen nie, gaan jy vir ewig mis die heerlikheid wat God vir jou in gedagte het. Dink 'n bietjie daaraan. Here, nie net my voete nie, maar sommer my hele liggaam. Dankie in Jesus naam. Amen. Jy moet 'n baie lekker dag hê. Bye bye.